So, wil jy jou skool help om 'n nuwe Nissan NV350 16 sitplek bus te wen? Droogtehulp met Bidde Burger vat hande met Mosselbaai Nissan en Ribbons Office National om 'n groot fondsinsameling te hou vir boere in droogte. Die skool wat die meeste fondse insamel vir Droogtehulp wen 'n splinternuwe Nissan bus ter waarde van R450 000 met trots geborg deur Mosselbaai Nissan. Maar dis nie al nie. Daar gaan ook 'n gelukkige onderwyser of onderwyseres wees wat 'n klaskamer makeover gaan wen deur Ribbons Office National. Wat moet jy doen om te wen? Dis maklik. Besoek itickets.co.za om jou skool te registreer en jy sal 'n skakel kry wat jy dan met die wêreld moet deel. Op jou skakel sal loetjies beskikbaar wees teen R100 elk en alle fondse gaan na Droogtehulp met Bidde Burger. Die skool wat die meeste verkoop, wen. Moenie wag nie, registreer nou en op 10 Februarie 2020 kan jy reeds begin loetjies verkoop. Die kompetisie sluit op 30 April 2020. TSMV's van toepassing en beskikbaar op itickets.co.za. Droogtehulp, laat het pomp vir die boere.